Waar begin die slagoffers en spysoffers? By die eerste dag wanneer die verbond gesluit is. So hierdie is dit 'n tyd van groot verdrukking, wanneer daar slagoffers en spysoffers in die tempel gedoen word? Nee, as jy nou na Iran kyk, en Turkye na die oorlog in die Midde-Ooste, dan sien jy niks van slagoffers en spysoffers, en waar mense vriende se vleisie saambraai nie. Nee, jy sien oorlog waar hulle mekaar doodmaak. Vliegtuie, vuurpyle, drones, al die goed, missiele. Dis mos nie 'n tyd van vrede nie. En dis juist dit. Wanneer die vredesverbond gesluit word, moet daar 'n 7 jaar verbond wees. Nou hierdie verbond het nie eers 'n behoorlike 6 maande gehou nie. 5 Oktober, November, Desember, Januarie, Februarie, 2 Maart, 4 maande, 5 maande, hy het 5 maande gehou. En toe is alles terug waar dit was. Maar wanneer Donald Trump in die tempel gaan sit na die verbond gesluit, want die Bybel sê, slagoffers en spysoffers laat ophou, sal hy is die ou wat die verbond gesluit het, slagoffers en spysoffers laat ophou. Jy sien die mense kan nie eens Afrikaans lees nie. Nou as hy sê hy slagoffers en spysoffers laat ophou, dit beteken, kyk my vingers, hy maak 'n einde daaraan. En op die vleuel van gruwels sal daar 'n verwoester wees. En op die vleuel van, as daar 'n vredesverbond is, waar's die vleuel van gruwels? Wat is die vleuel van gruwels? Dis die groot verdrukking. Dis oorlog soos jy nou sien. Dis groot verdrukking, waar die mensdom verdruk word. Hoekom? Om die merk van die Antichrist. Openbaring 13 vers 16 tot 18. Op die regterhand en voorkop te neem. Dit het nog nie gebeur nie. Ek dink as Donald Trump in die tempel gaan sit het, dan sou die slagoffers en spysoffers gehou het, soos die Bybel sê, dan was daar nou nog vrede gewees. Maar hy het lankal alweer als opgeblaas. Verstaan ons dit? Ja, ek verstaan. Hulle is besig om atoom te verryk, om atoomkoppe te bou vir die besiele goed. Het gaan oor vrede, wêreldvrede. Ek verstaan dit. Ek kan dit insien. Maar dis nie wat die Bybel sê nie. Nou, kyk wat sê hy. Hy sê slagoffers, hy sê en hy, wie in die tempel sit nadat hy die vredesbond gesluit het, slagoffers en spysoffers laat ophou. Maak 'n einde daaraan. En op die vleuel van gruwel sal daar 'n verwoester, dis die Antichrist wees. Eers het jy die paus, wat die vredemaker gaan wees, en dan verskyn die Antichrist op die toneel. Verstaan ons? Ek het in al die jare gepreek, dat die paus is die een wat die vrede sluit, wat er nog steeds skriftuurlik is, die Babyloniese hoermoeder, sluit die vredesverbond, wanneer niemand meer kan vrede maak nie. Hy gaan in die tempel sit, en naamlik Israel offers bring, veronderstel vir 7 jaar. Maar na 3,5 jaar, dan gaan hy ophou om dit te doen. En dan gaan, ek het al gesê, dan gaan hy die Antichrist word. Ek het so 'n bietjie van opinie verander oor dit. Weet jy hoekom? Want dit is eskatologie, dit groei, ons kan ons verstaan. Nou gaan jy iets hoor wat jy nog nooit in jou lewe gehoor het nie. Er staan in geen boek geskrywe nie. Dan gaan die swart paus, dis nie ou uit Afrika uit nie, swart man nie. Die swart paus is altyd by die wit paus. Die gewone paus, Leo die 16e, hy loop daar rond in sy wit klere en in sy kippa en sy goed, en hy dwaal daar rond in die Vatikaan, en by hom is altyd die swart paus. Hy het swart klere aan, hy het 'n sash om hom, 'n pers sash, of 'n rooi sash, en hy het die kippa, 'n rooi of pers kippa. Dis die swart paus. Dis die Jesuïte generaal. Dis die hoogste gesag in die katholieke kerk, nie die paus nie. Hoeveel van u weet dit? Die Jesuïte generaal, hy is die hoogste gesag. Nou, ek wil later vir u wys in die studie, soos ons aangaan, en ook daarom moet jy kyk na die reeks,
is dit die wit paus of die swart paus? Daar hanteer ek die goed in detail. Ek noem dit hierso, so as jy elke ding in detail wil hê, gaan kyk na die lesing, die studie, hy's besig op die oomblik, is dit die wit paus of die swart paus?